baie welkom bij vandaagse les. Als jullie vergeet het, mijn naam is Cornel en ik weet niet wie van jullie kan onthou nie, maar ons het die afgelopen paar sona gepraat oor die verkleermannetjie en die verschillende kleren wat die verkleermannetjie het en ons het gefokus op die kleren van die evangelie. So, kom eens kijken of jullie kan onthou. Die heel eerste kleren is ons goud, kan jullie onthou, van die kroon en dan zwart wat sonde is, rooi wat Jesus se bloed is, wit wat skoon gewas beteken en groen wat beteken groei. En laas keer het ons nog steeds gepraat oor die kleur goud. En vandag, vir die heel eerste keer, gaan ons praat oor hierdie kleur, die kleur swart. So baie welkom by vandag en kom ons begin met ons les. So today we're going to be focusing on sin and where it all started. I wonder who of you can tell me where sin came from. If you haven't opened your Bibles yet or if you haven't gone to fetch it, please go and fetch it before we start. And you have to open it at Genesis number 3. So we are going to be learning about the color black and where sin came from. So as you can see, I'm wearing a crown and this is where everything started. With the color gold, with being a king, and it all reminds us of God. So God created the world, as you can remember. He created everything. He was the king. He was happy. And he created the mountains and the sun and the moon, as you all know by now. And as you can remember, he created you and me. And he created Adam and Eve. En soos jy kan onthou, in Genesis 3 was daar mos Adam en Eva. En daar was 'n boom. En die mense was baie, baie gelukkig. So die een ding wat sonde doen, is dit maak jou baie ongelukkig. Maar toe was daar nou nog nie sonde nie en Adam en Eva was verskriklik gelukkig. Hulle het met die diere gespeel, hulle het rondgeharp, hulle het met God gepraat en daar was 'n boom. En God het ons vir hulle reëls gegee, want hoekom gee God vir ons reëls? Omdat hy vir ons lief is en omdat hy ons wil beskerm. En hy sê toe mos vir Eva, sy moet nie van die een boom se vrugte eet nie. Dit was een van sy reëls. En sy het toe besluit, sy het 'n keuse gehad. Sy het toe besluit, sy gaan nie vir God luister nie. En sy het die appel geëet. Nou hier is my appel. En Eva het die appel geëet. Een lekker appel. En dit was lekker terwijl ze het gedoen het. Het is een baie lekker appel. Je moet veel krijgen. Maar omdat dit zonde was, het dit al ongelukkig gemaakt. Want wat zonde doen, is dit maak jou nie gelukkig vir altyd. Dit maak jou dalk net gelukkig vir 'n klein rukkie, maar op die einde van die dag maak dit jou baie ongelukkig. En ek gaan gou vinnig praat oor wat sonde aan jou doen. So what sin does, it keeps you in almost like a cage, like I am in now in this black bag, because the bag is black and it reminds of us of sin. So it's almost as if you are in a prison when you are doing sin and you can't get out. So that is what sin does. Die volgende ding wat sonde doen is dit maak ons blind. Kan nie lekker vir julle sien nie. Julle is daar ergens. Okay, daar is julle. So wat sonde doen, is dit maak jou blind vir dit wat van God afkom. Jy kan nie meer lekker sien nie en jy weet nie meer lekker wat is reg en wat is verkeerd nie. Die volgende ding wat sonde doen is, kan julle sien, ek is bietjie vasgebind met my hond se leiband. Dit hou mens vas en dit hou mens weg van God af. En wanneer mens heeltyd sonde doen, kan jy laterand nie meer God se stem hoor nie. En dit is hoekom God nie wil hê ons moet sonde doen nie, want hy wil hê ons moet kan nader kom aan hom. Maar omdat God 'n regverdige God is, kan hy nie sonde toelaat nie, so daarom moet hy sonde straf. So we're going to be talking a bit about what sin is. For some of us, sin is not listening to our mom and dad and making a decision not to listen to when your daddy says, do this or come here or please don't hit or please don't do this. So sometimes it's when we don't listen, right? Sometimes sin is when we think of something that is not right. We think bad of other people or we think of bad stuff to do, bad
that stuff. And other times, most of the times I know in my life, is when sin is when you something comes out of your mouth that is also not nice. And the big thing of sin and why God does not want us to do sin is because it keeps us away from Him. Net om vir julle te verduidelik, ons leer mos nou vandag oor waar kom sonde vandaan en wie het dit heel aan die begin doen. En soos wat julle gehoor het, was dit Adam en Eva. En hierso staan, sonde het deur Adam en Eva in die wêreld gekom. En wie het vir Eva gesê, sy moet van die appel eet? Was dit God? Nee. Was dit Adam? Nee. Dit was ons vijand, Satan. En daar lyk hy soos 'n slang. Okay, so Satan is ons vijand en hy het 'n plan in ons lewe. En sy plan is, hy wil nie hê ons moet nader aan God kom nie. Nog 'n ding wat sonde doen is, dit skei jou van God, soos wat ons nou gesê het. So dit is ook een van ons vijand, die Satan se planne is, hy wil hê ons moet ver weg wees van God, sodat ons nie sy stem kan hoor nie. So daar kan hulle sien, daar is ek en jy of mama of papa, want die Bybel sê almal doen sonde. Jy doen dit, jou mama en papa doen, die juffrou doen dit, die dominee doen dit, almal doen dit. In Romeine 3 vers 23 sê dit. En daar is Jesus en God. En daar is 'n muur tussen ons wanneer ons sonde doen. En hier is nog 'n prentjie van wat sonde doen aan jou. Sonde bind ons vas. Dit hou ons vas. Dit maak dat ons nie kan vry wees nie en dat ons nie die Here se stem altyd kan hoor nie. But the good news today is because we are learning about the good news, the colors of all the gospel, and we learned today about the color black, right? About sin and where it came from. But this picture can tell you that we also have good news, because today we learned a lot about all the bad things about sin. But this is a cross, and what does this make you think of? This makes me think of Jesus and what He did for us. So Jesus decided, just like our mom and dad will decide that they don't want us to get hurt and they want to protect us, and so Jesus decided that, or actually God decided to send Jesus for our sin, everything that we do wrong, so that we can still go to heaven, so that we still can have relationship with God. So this is what the cross stands for. So we must be extremely thankful. We can be happy because we know that Jesus died for all of our sins. So that means that you and me, we can have relationship with God because of what Jesus did for us. So ons gaan vandag afeindig en ek wil julle met hierdie prentjie kyk. Ek weet nie of julle kan sien nie. Ek gaan kyk of ons dit op die skerm kan sit dalk. Hierdie is soos 'n maze. Mens noem dit 'n doolhof. Ek weet nie wie van julle hier in George was al by die arbeidsplaas in daai maze wat jy so deur die paadjies moet stap om by die regte plek uit te kom nie. Nou so vandag wil ons afeindig en ek wil julle uitdaag dat ek weet elkeen van julle wil vir Jesus ken. En ek weet, elkeen van julle het al besluit, julle wil vir Jesus ken. So, hoe jy dit vir jouself kan makliker maak, om nie sonde te doen nie, en om nie ver van God af te wees nie, is jy kan elke dag kies. Jy kan besluit, wat gaan jy doen? Gaan jy daai kant toe, of gaan jy daai kant toe? Gaan jy besluit om na die Here se stem te luister, of gaan jy besluit om nie na die Here se stem te luister? En hierdie is soos 'n maze. En jy begin op een plek en jy staan dalk die oggend op en jy is gelukkig en jy kan Jesus se stem hoor. Dan gaan jy skool toe en dan sien jy jou maatjies en dan moet jy besluit, gaan jy jou maatjie so hanteer of gaan jy jou maatjie so hanteer? En dan gaan jy jy speel byvoorbeeld met jou boetie en sissie en dan raak jy dalk bietjie kwaad. En jy moet 'n besluit, gaan jy die regte besluit neem of gaan jy die verkeerde besluit neem? En op die einde van die dag kan die Heilige Gees jou help om die regte besluit te neem. Ek en jy, mama en papa, elke dag gaan ons eintlik deur so doolhof. Ons gaan elke dag eintlik deur so maze en Jesus kan vir ons help om die regte besluite te neem. So ek wil vandag vir julle bid, want vandag het ons iets baie belangrik geleer. Julle onthou hierdie swart wat so oor my kop was. Maar Jesus wil nie hê dat hierdie swart heeltyd oor ons kop moet wees nie. Jesus wil nie hê dat ons moet sonde doen nie. Nie omdat hy ons wil straf of omdat hy 'n kwaai God is nie, maar hy wil hê ons moet God se stem kan hoor.
So hy is soos 'n goeie pappa. Hy gee verskriklik baie om vir my en vir jou. So ons het vandag geleer waar sonde vandaan kom. En mama en papa kan vir julle weer gaan lees as julle wil uit Genesis 3 van Adam en Eva en hoe Eva eintlik net die verkeerde besluit geneem het. So ek wil vir julle bid en dan gaan ons julle volgende week sien wat ons nog steeds met hierdie kleer gaan aangaan. En ons gaan bietjie meer oor sonde leer en wat dit eintlik is en hoe dit werk. So kom ek bid vir julle en dan sien ek julle weer volgende week. Ag Here Jesus, ek wil sommer vir elke maatjie bid wat hierdie lesie geluister het en ag Here, ek wil sommer hê dat U hulle moet kom oortuig van dit wat verkeerd is in hulle lewe en dit die sonde wat hulle wel doen en dat hulle sal besef dat dit nie van God af is nie Here en Heilige Gees, ek bid sommer dat jy aan elke kindjie se hart se deur kom klop vandag en dat jy so hongerte en hulle sal wakker maak ook om die regte ding te doen in Jesus naam. Hoor uit julle en dan sien ons julle volgende week. Bye!